Hierdie week wys ek weer vir julle wat is vir aandete. In 'n bak gooi ek 1 koppie meel en 125 gram botter wat ek dan saam vryf. Dan gooi ek in 1 eier en gebruik dan 'n mes om hierdie mengsel te meng. Dit vorm dan 'n deeg. Ek spuit dan my bak goed voordat ek dan hierdie deegie in my bak inplaas. Dit sit ek dan eenkant en ek kap dan op 1 ui en 1 tamatie. Dit is dan tyd om die tamatie en die uie te braai saam met sout en peper. Vir hierdie dis gebruik ek dan 2 blikkies tuna wat ek ook dan goed gaar braai. Wanneer dit gaar is, voeg ek by 1 eetlepel mayonnaise en 1 eetlepel chutney. Dit braai ek dan weer goed deur voordat ek dit in my bak plaas met my deeg in. In 'n bak voeg ek dan 2 eiers, 1 koppie melk en dan 1 koppie kaas. Dit meng ek goed deur en voeg dit dan bo-oor my tuna mengsel. Dit gaan dan oond toe op 180 grade vir so plus minus 40 na 50 minute, afhangend van jou oond. En dit is dan ons tuna tart vir vanaand se aandete. Iemand het gevra ek moet asseblief wys hoe maak ek vetkoek en mince. So as my beplanning goed is, wys ek vir julle môre aand hoe ek dit maak. En hierdie dis is vrek lekker.